Het julle ooit aan Sari Marais as 'n mode-ikoon gedink? Of Jan van Riebeeck as cool? Wel, Dr. Pieter Venter van die Kaap sal jou mond snoer, want met sy tee en besigheid Valhalla Teas laat hy leef van die net legendariese geskiedkundige figure nie, hy trek ook vir hulle 'n nuwe funky baadjie aan. Kyk self. Pieter Venter het Viking bloed in sy are. Sy voorouers kom van Swede af. Die naam van sy hemdehandelsmerk Valhalla is 'n erkenningsgebaar na sy eie erfenis. Pieter, erfenis en geskiedenis, was dit nog altyd deel van jou lewe? Ek het nog altyd daarvan gehou. Dit was vir my nog altyd belangrik om te weet waar dinge vandaan kom, van kleins af. En dis miskien ook iets wat mense sê, jy weet daai, jy moet weet waar jy vandaan kom, sodat jy weet waartoe jy kan gaan, tipe ding. En sodat jy ook nie dieselfde foute maak as wat die ouens voor jou gemaak het. Nou, jy's 'n dokter, maar kreatiwiteit was nie ver agter nie. Van kleintyd af was dit vir my altyd die belangrikste dat ek 'n boek en 'n pen het, soos ek vir my ma genoem het. So ek het altyd geteken van kleins af, dit was my die lekkerste ding om te kan doen. Hoe die team dit toe begin? Ek het op koshuis en so aan het ek was ek altyd betrokke by die klerasie gewees. So die ding is van 'n team is vir iemand om 'n team te dra met iets wat jy gemaak het of ontwerp het, is baie persoonlik. Want om dit wat jy op team dra, sê baie van jouself en van jou identiteit en jou persoonlikheid. So as iemand regtig dink, "Ja, hierdie is baie nice. Ek wil dit op 'n hemp dra en vir die wêreld eintlik wys, want dit is wat mense jou gaan sien." Dit was net altyd vir my half 'n baie suiwer vorm van kuns. En almal het 'n gunsteling team. Ja, nee. Selfs al pas dit nie meer. Definitief, ja. Jy hou hom so af. Ja, dis nog altyd 'n ekstra grootte dalk ook. Valhalla Teas of Valhalla, waar kom die naam vandaan? As jy aan Afrikaanse produkte dink, dan dink jy nou regtig nie aan 'n ding soos Valhalla nie. So Valhalla is die Viking hemel op die einde. So en net die braafste ouens is so intoe op die einde. Nou my pa se familie kom uit Swede uit. Ek het dus so half om 'n ver langse erfenis na te doen na dit toe, ja. So dit het niks te doen met Valhalla daar in die noorde nie. Nee, dit het niks daarmee te doen nie. Eendag by een van die feeste het 'n vrou net so verbygeloop en sy het net so gegiggel by haarself. Ek dog, "Jy, sy gegiggel vir die hemde, sy idees is nice en so." Sy sê, "Nee, haar ex-man was van Valhalla af." Sy dink nou maar net aan hom, so. Maar jou hemde is glad nie polities nie. Nee, glad nie. Ek was nie gelukkig met die Afrikaanse hemde wat daar beskikbaar was toe ek op universiteit was. Ek meen dit was baie polariserend geweest. Dit jy's of deel van daai groep of jy is nie, dit is baie uitsluitlik. En dit is als negatiewe goeters wat aan Afrikaans en aan ons erfenis en geskiedenis gekoppel word wat vir my nie reg is nie. En soos ek gesê het, jy het hierdie advertensiebord wat jy kan gebruik. Jy kan dit net sowat vir iets positiefs gebruik. Karleen, jy is baie betrokke by Valhalla. Waar trek jy die lyn en sê, "Pieter, nee"? Ek is soos sy art director. Ek kyk na die ontwerpe, kyk waarmee hy besig is en wat sy idee hy nou beet het. En ek help hom ook maar op die programme en leer hom weet hoe die verskillende programme werk. En hy is eintlik nou baie goed daarmee en ons werk maar so saam. Ons is 'n goeie team. My vrou is 'n grafiese ontwerper. So sy het my toe ons nog uitgegaan het ek haar maar gedruk om my te leer om die programme te werk en al daai klas van goeders en speel baie ek kom met hierdie wille idees en al hierdie goeders en wille klere en sy bring dit net mooi bymekaar om dit as 'n produk eintlik te kan kry. Hoe sou jy Pieter se persoonlikheid beskryf? Ek dink sy persoonlikheid kom deur in die hemde met sy goeie sin vir humor. Papa is nogal 'n snaakse man, nê. Nee. Mense lag baie vir hom, hy is baie uitgesproke en hy's baie trots. Sy grootste trots is sy erfenis. Die hemde fokus meestal op legendariese figure uit ons verlede en elke hemp kom met 'n kaartjie wat die verhaal van die legende op die hemp vertel. Pieter, hierdie voel baie lekker. Jy kan sommer kan voel dis kwaliteit temp en ek is mal oor hierdie een, dis ewe wat ek nou gekies het. Ek is baie oud of fin. Ek ken nie vir Dani Tron nie. Baie van die ouer mense weet van hom, daar's 'n standbeeld van hom, daar's 'n monument naby Potchefstroom. Hy en een van die ander generaals het 'n fietskorps gestig om verkenningswerk te doen tydens die Anglo-Boereoorlog. So hulle het gesê
Wel, een paard het kos nodig en hulle kan seer kry, met een fiets het jy net een pomp nodig. En hulle het briljante werk gedoen in die tijd. En dis maar hoekom ek het gemaakt het die fietsvervaardigers, want het ja. Bring hy tong in die kies in. Jou temp, Wolraad Woltemare, ne? Ja, ja. So, dit is my gunsteling, want dit is soos absoluut die toonbeeld van om braaf te wees en van 'n heldedaad van wat hy gedoen het. Ek ben ons allemaal onthou om ergens iets van Storieman af, en as hier en daar is daar school en een straat, maar die kort en lang is hy was 'n 60-jarige melkboer wat nie kon swem nie, wat in die middel van winter 14 mense uit 'n wrak in 'n stormsee gaan haal het. Wat hy nie geken het nie, hy het eintlik net kos gevat vir sy seun wat 'n soldaat was vir die VOC. Hy en sy perd Vonk het daai aand 14 mense se lewens gered. Uit 53 wat oorleef het op die einde. Imke, sou jy sê pappa se teemde is snaaks? Het jy 'n gunsteling teem? Is dit die een wat jy aan het nou nie, sorry Marie? Ja, wel 'n donkerder, donkerder pink. En wat dink jy van jou ma se tant Mossie? Daar is die hemp wat ek so gesoek het. Sy wil ook so hemp hê. Tant Mossie se boeredans akademie. Pieter het ook geleer dat ons geskiedenis baie wyer is as wat hy gedink het. En daarom steek daar nog baie hemp idees in sy mou. So waar kom jy met daai skerp sinnighede uit? Ek kyk nou na hierdie Harry's Beach Bar, dis nou 'n bietjie meer tong in die kies. Maar dit is geskiedenis ook. Dis definitief geskiedenis. Ek meen Harry die strandloper wat so baie interaksie gehad het met Jan van Riebeeck. En mense kan net dink, die man het ook in daai tyd nodig gehad om 'n bietjie stoom af te blaas ergens. Dit is maar net 'n bietjie van 'n lekker tong in die kies om ook nie net te fokus op Afrikaanse helde nie. Want dit is ook deel van ons geskiedenis. En Paul het hulle gesê, in daai tyd in die wêreld is hy een van die mees gefotografeerde persone in die wêreld, buiten koningin Victoria, denk ek. Baie min mense weet dat sy bynaam Mamelodi is, en dit is waar Mamelodi vandaan kom. Vragies, ek het nie dit geweet het. Ja, so dit, die Afrika-bevolking op daai stadium het goed en dom oor die weg gekom, en hulle het om die bynaam Mamelodi gegee, omdat hy voeltjies se geluide verskriklik goed kon namaak. So, hy was eintlik verwys as die fluitende man van die Apiesrivier. So dit is baie meer interessante ding om te doen en 'n baie beter aanknopingspunt as jy nou om 'n vuur staan met Oom Paulie en wat sê Mamelodi. Ek meen, niemand sal dit ooit by mekaar uitbring. En as jy nou veral nou jou kaartjie wat saam met die teem kom, ten minste het jy daai... Jy het ammunisie. Jy het ammunisie, braai ammunisie, jy kom by die braai. Ja. Jy het dit. Is daar iets waarmee jy tans mee besig is of iets wat dan nou meer in die toekoms gaan gebeur? Die Ragekiede Beer wil ek herontwerp. Ek het die film gesien die ander aand en ek is net weer geïnspireer deur dit. So ek wil die ontwerp, is 'n redelike ou ontwerp, net weer oordoen. So ook die Andries Pretorius Gymnasium ene. Ek dink ek kan hom 'n bietjie meer modern maak. En dan nuwe idees, soos ek het na die dag werksoggies weer te doen gekry. En toe dink ek, ja, waar kom dit vandaan? En dit is generaal Hertsog en die hele storie rondom sy hertsoggies. So, daar is maar altyd 'n paar idees wat mense rondom dit kan uitbring. Ek seker ou oom Paul, Woltemare en Rageltjie de Beer sou in hul skik gewees het om Pieter se stylvolle pionierskap te sien. Hulle sou ook trots gewees het op sy positiewe bydrae tot die Afrikaanse kultuur.